Psalm 95 vers 1 tot 7. Kom, laat ons jubel tot eer van die Here. Laat ons juig oor die rots by wie ons redding vind. Laat ons na hom toe gaan met lof. Laat ons hom toejuig met lofsange. Want die Here is die magtige God, die groot koning oor al die gode. Die dieptes van die aarde behoort aan hom. Die kruine van die berge is syne. Die see is syne. Hy het dit gemaak. Sy hande het die land gevorm. Kom ons val in eerbetoon voor hom neer. Kom ons buig, kom ons kniel voor die Here ons Skepper. Hy is ons God en ons is sy volk, sy kudde, deur sy hand versorg. Psalm 95 is so mooi psalm, 'n lofpsalm, en mens kan, as jy dit gelees het, nie anders as om te sê amen nie. Jy wil net sê ja, Here, dit is so, inderdaad, wat hier staan is waar. Ons wil u naam groot maak, ons wil u toejuig met lofgesange. Want U is die magtige God, U is die groot koning, U is die een wat alles geskep het en alles in stand hou. Ja, saam met die psalm wil ons vandag uitroep en sê, Here, die dieptes van die aarde, daar waar ons nie kan uitkom in die grootste duikbote nie, daar in die diepste van die see, dit behoort aan U. Maar die kruine van die hoogste berge, die hoogste toppe, daar op Mount Everest, waar die meeste van ons nooit sal kan opklim nie, dit behoort aan U. Die see, wat so groot en so sterk en so magtig is, dit is U sinne, want U het dit gemaak, U het die land gevorm. Daarom, Here, kom val ons nou in eerbetoon voor U neer. Dit is so belangrik dat ons elke dag sal tyd maak om die Here te loof vir sy grootheid, vir sy goedheid, vir sy almag. Ons kan so maklik vasgevang word om 'n bestaan te maak in hierdie lewe. Maar kom ons maak vandag tyd, kom ons maak môre, kom ons maak elke dag tyd om die Here te loof vir sy grootheid. Want dit is in elk geval wat ons eendag in die hemel gaan doen. Ons gaan daar voor God se troon staan en ons gaan uitroep, heilig, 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 heilig is die Here God Almagtig. Ons gaan sy lof besing. So kom ons begin vandag, kom ons begin om te oefen hoe om dit te doen. En ons kan dit doen deur 'n lied te luister, deur 'n lied te sing, of ons kan net stil raak voor die Here en vir hom sê, Here, dankie. En gaan maak 'n lysie as jy wil. Gaan skryf dit neer, die dinge waarvoor jy vandag vir die Here wil dankie sê, dinge wat jy dalk as vanselfsprekend aanvaar. Maar as jy mooi daaroor dink, is dit net genade uit God se hand. Here, ek moet vandag erken, so baie keer raak ek besig met die lewe wat U vir my gegee het. En dan dink ek nie eers daaraan dat dit genade uit U hand is nie. Dan sê ek nie eers vir U dankie nie. Vandag wil ek net vir U kom dankie sê. Dankie dat U, die groot almagtige God, die een aan wie die hele wye wêreld, die heelal behoort, die een wat alles geskep het, wat dit so perfek gemaak het. Dankie dat U nogtans in my doen en late belangstel, dat U vir my lief het en dat U my lei deur U Gees wat in my woon. Aan U kom toe die lof, die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.